Goeiedag, ek is Dr. Ilana Joubert van Cape Gate in Kaapstad. Dankie dat jy alweer ingeskakel het by ons weeklikse gesondheidsprogram. Ons is die laaste week of twee doenig met griep en verkoues en ons gaan besluit watter aanvullings is regtig die geldjie werd wat ons daarop uitgee. Een van die elemente wat redelike wetenskap agter dit het, is nogal sink. Sink is 'n noodsaaklike mineraal wat ons liggaam nodig het vir heelwat verskeie biologiese response en funksies in die liggaam. Dit is belangrik in wondgenesing, velgesondheid, smaak, reuk en veral in die ondersteuning van ons immuunstelsel. So wanneer iemand 'n sinktekort het, kan die liggaam se vermoë om infeksies te beveg afneem en daarom is 'n voldoende sinkinname aan te bevole wanneer jy siek is veral. So mense met lae sink kan dit moeilik vind om infeksies te beveg en daar is studies wat bewys dat gereelde lae dosering sinkaanvulling die aantal verkoues in die seisoen kan verminder. Dit beteken egter nie dat sink 'n waarborg is dat jy nie verkoue of griep gaan kry nie. As ek nou klaar siek is, gaan dit dan help om met sink te begin? Die feite sê dat die duur van die verkoue kan verkort word met 1 tot 2 dae, maar dat jy hierdie sinkaanvulling moet begin binne die eerste 24 uur van aanvang van simptome. As jy na dit begin, is daar nie baie bewyse dat dit enige verskil gaan maak nie. So die mees konsekwente bewyse is dat hierdie sink ingeneem word in die vorming van suigtablette wat in jou mond oplos. Gedurende hierdie behandeling word 'n verkoue dan dikwels deur hoë doserings vir 'n kort tydperk gebruik in die vorm van suigtablette. Maar meer is nie altyd beter nie. Te veel sink kan naarheid, maagongemak, braking en diarree veroorsaak. En daarom is dit nie raadsaam om vir maande lank groot hoeveelhede sink in te neem sonder mediese advies nie. Nog 'n belangrike punt is, alle sinkpreparate is nie dieselfde nie. 'n Suiwer sink kan nie maklik in 'n tablet vervaardig of geabsorbeer word nie en daarom word sink verbind aan ander chemiese verbindings soos sinksulfaat, sinkglikonaat en sinkasetaat. Die totale gewig van hierdie verbinding is wat jy dan op jou pakkie gaan lees. So as daar staan 110 mg sink, beteken dit dat jy ongeveer 25 mg sink in jou tablet het en die res is een van hierdie soutverbindings wat dit stabiel sal hou. So die werklike elementele sink dan kan heelwat minder wees as wat die pakkie weergee. Die aanbevole dosering per dag vir voorkoming en hantering van verkoue is 75 tot 100 mg elementele sink wat deur die tyd van die dag geneem word oor 24 uur. So jy gaan 'n suigtabletjie elke 2 tot 3 ure deur die dag inneem. Elke suigtabletjie het gewoonlik so 9 tot 14 mg elementele sink. En dit doen jy binne die eerste 24 uur van aanvang van simptome. Jy hou aan so lank as wat jy simptome het, gewoonlik 7 tot 14 dae vir gewone verkoues. Vir algemene ondersteuning beveel ons nie aan meer as 15 tot 30 mg elementele sink per dag nie. Langtermyn meer as 40 mg per dag doserings word glad nie aanbeveel nie. En dit is die storie oor sink. Dankie dat jy weer eens ingeskakel het vandag.